en gisteroggend in RSG Landbou terugvoer gekry van verskeie leiers oor die berigte van 12 April oor wit boere wat nie mag uitvoer nie. Donderdag, die Bosof van Agbus, gisteroggend het ons gehoor van Rico Basson van Wine SA en vanoggend oor ons watter reaksie hierdie berigte ook onder ons vrugteprodusente wakker gemaak het. Ons het gesels met Anton Rabe van Hortgrow. Ja, ons het 'n klomp navraag gekry ontstelde produsente ek dink dit is regtig baie onverantwoordelik geweest om die BEE konteks hierby te trek. Daar is ander vereistes ook waaraan aan voldoen moet word. Dit gaan nie net oor BEE nie. En as ons dan oor BEE moet gesels, moet ons dit binne konteks sien en 'n debat daaroor voer en nie die feite en innuendos en insinuasies en goeters daaraan aankoppel nie. Ek dink dit is redelike algemene kennis dat die owerhede se BEE pogings nie baie suksesvol is nie. Dis nou 'n seker sweeping statement van my kant af, maar net so 'n sweeping statement is dat die bydraes, die projekte, die programme wat ons as bedryfsorganisasies in plek het, dit wat kommersiële boere dryf en so aan, is baie meer impakvol en volhoubaar as wat ons gesien het van owerheidskant. En het ons 'n goeie rekord waar ons veral hier in die Weskaap, waar ons met die Weskaapse Departement van Landbou saamwerk, ons werk ook met die Tesorie se Jobsfond saam, en ons het 'n redelike impak op die grond gemaak die laaste 10 jaar of so. En ons uitgangspunt is basies, kom ons leer uit ons foute uit, kom ons leer uit ons suksesse, ons dupliseer daai suksesse en ons stop foute, en daardeur 'n verskil maak in ons sektor. En nie net op 'n plaasvlak of 'n produksie of 'n grondvlak nie, maar ook in die ware ketting, met pakhuise, met koelkamers, en ook in die uitvoerkant, waar baie van ons uitvoerders in hulle middelbestuure nou al 'n redelike komponent anders kleuriges het, as ek dit so kan stel. En ek dink ons is gerad om oor die volgende 15-20 jaar 'n groot verskil te maak wat dit betref. Ons grootste uitdaging, dink ek, in die kort termyn gaan wees om die generasie sprong te maak. Ons sit nou met 'n generasie van ouer opkomende nuwe boere, toetreders, almal 50, 60 jaar oud, en nou is ons uitdaging om hulle kinders en die volgende generasie in die stelsel in te kry, sodat daai besighede kan in 'n tweede generasie ingaan. As jy gaan kyk na landbou in die breë, dit is families, dit is groepe wat gediversifiseer het, geïntegreer het in die ware ketting, wat geslagte aankom. So hier is nie kortpaaie nie, hier is nie silver bullets rondom transformasie per se nie. Ons sal dit oor tyd moet regstel, maar ek dink ons het 'n fondasie geskep waarvan af ons nou kan groei, en dit gaan ons uitdagings wees in die volgende 10, 15, 20 jaar. Ek dink dat dit skade gedoen aan die Suid-Afrikaanse beeld en landbou se beeld in die breë. Die mense wat dit geïnisieer het, ek dink hulle moet maar na hulle self gaan kyk. Ek dink is hoogs onverantwoordelik. Maar ja, ons het binne die bedryf nou damage control, ons het inligting uitgestuur, ons het dit, so ek dink daar's nou hopelik redelik kalmte binne die bedrywe, en dan het ons nou al deur Agbus ook al buitelandse navrae in Swaan gekry, so Theo hulle is besig om dit te hanteer, maar ja, in ons internasionale betrekkinge, handelsooreenkomste, hierdie klas van goeders kan nie goed wees vir ons nie. Ons het nou net hierdie klomp onsekerhede en politieke ry rondom AGOA, wat vir sekere bedrywe meer werd is as ander. Ons het net bloot hierdie nonsens nie in ons lewe nodig nie. Die konteks was verkeerd, die feite was verkeerd, en kom ons kry dit reg, en eintlik was hierdie baie swak journalistiek. Ek meen, daar moes daarom wragtig net 'n bietjie huiswerk gedoen gewees het
En om die waarheid te sê, ek het met een van die partye verlede week navraag gehad, en ek het vir hulle die feite gegee, dit is net bloot geïgnoreer. So, hoekom, waarom, ja, is nie vir my om daar oor te bespiegel nie, maar ek dink ons het gedoen wat ons kon om die gemoedere bietjie te kalmeer, maar hier gaan definitief, ek dink dit is die laaste sê story hiervan nie, hier gaan nog reperkussies wees, spesifiek in 'n globale konteks. So gesels die uitvoerende direkteur van Hortkrou, Anton Rabe.